En tenslotte, as poestertjie verhale gryp steeds die mens se verbeelding aan, Suna. En wanneer die verhaal grasieus op die verhoog uitgebeeld word, wie kan dit weerstaan? Cinderella word op die planke gebring deur die Suid-Afrikaanse en Zanzi balletgroep wat landsgrense oorsteek. Die bekroonde Suid-Koreaanse ballerina Jenna Won is terug in die land as een van vier ballerinas wat die gesogte hoofrol gaan vertolk. Sy het verlede jaar dubbelgoud ontvang op die internasionale balletkompetisie in Kaapstad. That thing is a really good opportunity for me, and then I'm so glad to back to here. So I do my best. Haar grasie en tegniek het die aandag getrek van plaaslike koreograwe. Jin Ho, she's not fluent in English, but yet we can communicate like she is a complete South African, and it's just through dance that we're able to talk. Cinderella word van 13 tot 29 September in Johannesburg en Kaapstad opgevoer. Nou die verhaal van ons poestertjie bly daarom 'n mooi storie en ek het 'n verrassing vir jou. Nee, ek voel myself verontskuldig. Dit is nie my skoen nie en dit is in elk geval nog nie 12 uur nie. Dis wat sy nou sê, maar is tyd om te groet, Suna. Tyd om te groet, daarmee groet ons tot môre aand wanneer die Afrikaanse nuus weer om 7:30 hier op kanaal 404 aangebied word. Totsiens. Lekker aan verder.